We buy cars, big or small, we buy them all. Goeiemôre, baie welkom. Dis my groot voorreg vanoggend om met Willem Klopper te gesels. Hy is die hoofuitvoerende beampte van strategie by WeBuyCars. Willem, goeiemôre, baie welkom. Baie dankie, Zaan. Dankie vir die geleentheid. Grootste plesier is lekker om met jou te gesels. Vir 'n slag, lekker anderste gesigte. Willem, ek wil by jou oor WeBuyCars het die afgelope jaar baie groter fokus geplaas op verskillende finansieringsopsies vir kliënte. Kan jy 'n bietjie uitbrei hieroor? Met liefde. Ons het so 'n jaar of twee terug 'n paar nuwe inisiatiewe begin. Ons het nog steeds die tradisionele banke op ons vloere, die groot banke wie se name jy almal sal ken. Ja. Hulle gee nog steeds motorfinansiering vir ons kliënte. Maar ons het ook addisionele fokus probeer plaas om kliënte te help wat nie noodwendig aan daai vereistes of minimum kriteria voldoen nie. Ja. Ons het met Mobilize wat ook deel is van die Transaction Capital groep 'n samewerkingsooreenkoms begin wat die oorsprong van GOMO was. Ja. En GOMO fokus ook soos die banke op motorfinansiering, maar hulle probeer regtig fokus op veral karre waarmee die banke nie meer gemaklik is nie, so dit is ouer voertuie of voertuie wat dalk hoër kilometers het. En WeBuyCars help vir GOMO in sulke gevalle om met hulle data die kredietmodelle vir GOMO te verryk. Sodat hulle nog steeds hulle gesogte opbrengskoerse kan bereik, maar dalk motors finansier waarmee die ander banke nie noodwendig so gemaklik is meer nie. Om sodoende meer kliënte te kan help op die WeBuyCars vloer. Die ander groot innovasie was ons het met Capitec 'n verhouding begin om Capitec takke in ons takke oop te maak waar kliënte direk met Capitec verteenwoordigers en personeel kan onderhandel en hulle aansoeke te doen. En ons nuutste innovasie is met die Pace Auto groep wat 'n verhuuringsmodel is wat ons onlangs begin het. Sjoe, dis interessant. Julle maak dit waaragtig maklik vir die kliënt. Jy praat van 'n verhuuringsopsie. Kan jy 'n bietjie meer uitbrei oor dit? Okay, so die Pace Auto groep, ons het 'n onderhandel vir 'n toetsperiode of 'n proof of concept tydperk met hulle. Okay. Hulle gaan oopmaak op ons vloer in die midstream tak en hulle fokus is regtig om kliënte te help wat buite die raamwerk van finansiering val. Dit is kliënte wat geblacklist is of onder debt review is of skuldberading of kliënte wat 'n swak krediettelling het. Okay. So ons wil regtig hierdie kliënte help met waar hulle finansiële uitdagings het om nog steeds aan hulle mobiliteitsvereistes te kan voldoen en sodoende hulle ook te help om in karre te kan kom. En Pace is spesialiste met dit. Okay, fantasties. Dis lekker dat julle die nodige vennote amper saamtrek by julle by WeBuyCars. Willem, ek wil gehoor, beteken dit dan dat kykers na die takke fisies toe moet gaan of hulle te gaan besoek indien hulle belangstel in enige van hierdie opsies? Okay, so kliënte hoef nie noodwendig na die takke toe te gaan nie. Al daai kundigheid en personeel is in die takke wat kliënte daarmee kan help. Maar WeBuyCars se fokus is om dit so maklik as moontlik vir kliënte aanlyn ook te maak. So kliënte kan op die WeBuyCars webtuiste of op die app daai prosesse begin aansoek doen vir finansiering by die tradisionele banke, so ook met Capitec en die verhuuringsopsie om die verhuuring opsie om die moontlikheid om te koop met Pace sal ook in die volgende paar maande hopelik lewendig wees op die website. Sodat kliënte op die gemak van hulle stoel kan sit by die huis en ook hierdie proses te begin. Lekker. Dankie Willem vir jou tyd. Ek waardeer dat jy so maklik as moontlik maak altyd vir die kliënt. Dankie vir jou tyd. Baie dankie, Zaan. So gesels Willem Klopper van WeBuyCars. Onthou, gaan laai sommer hulle app vanoggend af of besoek hulle webwerf webuycars.co.za om al die inligting kry oor hierdie opsies. WeBuyCars, big or small, we buy them all.